Ek moet bieg, ek het julle almal se intelligentie onderskat. Dit het eintlik baie mooi gegaan, baie dankie. Ek lees vandag vir ons 'n gedeelte saam uit Handelinge en ek het net nou gesê ek moet iets hieroor sê. In die kwartaalgids gaan ons vir die volgende 4 weke die idee van 'n plek, God wat 'n plek gee en my plek en jou plek en hoe maak ons plek bespreek. En weer eens, ons het hierdie kwartaalgids lang voor die tyd al beplan. En die teksgedeelte wat ek daar gegee het in die kwartaalgids is 1 Johannes 5. Ek gaan nou nie daai teksgedeelte weer lees of weer oor preek nie, maar ek preek wel oor dieselfde tema. En die rede is eenvoudig, ek het net gedink na die week, daar's 'n klomp dinge wat met my gepraat het en vir my gesê het ek moet hieroor praat en hierdie teksgedeelte gebruik. So julle moet my maar vergewe. Maar ek het dit gevoel, dis dalk 'n bietjie eerliker vir my ook as ek vandag uit hierdie gedeelte lees en preek. En dis 'n baie bekende gedeelte, verkoop is bekend. In Handelinge 10 ontmoet ons die Romeinse offisier met die naam Cornelius. En Cornelius was 'n godsvreesende man en uit die aard van die saak uit die Romeinse Ryk wat hom onrein maak. En ek gaan nou nie die hele storie lees nie, net sulke gedeeltes daarvan lees en dan maar net die storie volmaak vir die mense wat belangstel om die hele verhaal te gaan lees. Jy kan Handelinge 10 dan nou ook op jou eie tyd gaan deurlees vandag. Maar ek hanteer eintlik die hele gedeelte. Petrus en Cornelius is die opskrif wat daar gegee is. In Caesarea was daar 'n man met die naam Cornelius, 'n kaptein in die sogenaamde Italiaanse regiment. Hy was godsdienstig en godsvreesend, hy en sy hele gesin. Hy het baie gedoen om die armes onder die Joodse volk te help en het gereeld tot God gebid. Een middag teen 3:00 het hy in 'n gesig duidelike engel van God na hom toe sien kom wat na hom roep. Cornelius? Cornelius het hom verskrik aangekyk en gevra, "Wat is dit, meneer?" Die engel sê toe vir hom, God het gelet op jou gebede en op wat jy vir die armes doen en hy het aan jou gedink. Stuur dadelik mense na Joppe toe en laat daar 'n sekere Simon haal wat ook Petrus genoem word. Hy is tuis by 'n ander Simon, 'n leerlooier wat by die see woon. Nadat die engel wat met hom gepraat het weggegaan het, het Cornelius 2 van sy huisbedienis en een van sy leiwagte, 'n godsdienstige soldaat, geroep. Hy het hulle alles vertel en hulle na Joppe toe gestuur. Wat dan gebeur is, hierdie mans gaan Joppe toe, hulle gaan kry vir Petrus. Petrus is eintlik vir my baie snaaks, as jy vir alles op 'n dieet is, so Petrus is daar so in 'n bovertrek ergens, en dan staan daar, en hy was baie honger gewees, en hy het die kos basies geruik, en in hierdie honger wees, toe kry hy 'n gesig van die Here. So dit wys jou net, partykeer is dit goed om op 'n dieet te wees. Dis wat ek net hierdeur lees. Maar in elk geval, toe kry hy 'n gesig van die Here, en die hemel gaan oop, en allerhande verskillende diere kom toe uit die hemel uit, en daar kom 'n stem wat sê, eet, wat ook vir my interessant is. So daar kom, maar daar staan allerhande verskillende diere, diere wat kruip, en diere wat loop, en sovoorts, en dan sê Petrus, nie, ek kan glad nie hieraan eet nie, hierdie diere is onrein, want hy is 'n Jood, hy weet wat hy mag eet en nie mag eet nie, en as jy onrein diere eet, dan word jy onrein ook in die oë van die Here. En dan sê die gedeelte, jy moet eet wat ek rein verklaar het. So eintlik die Here sê dan van wat God rein verklaar het, mag jy nie onrein ag nie. Dan gaan die gedeelte aan, Petrus word gehaal, hy gaan na Cornelius toe, hulle bring hom terug, hulle het 'n heerlike, pragtige gesprek, en dan, na hierdie gesprek, na hierdie ete saam, die volgende woorde van Petrus, van vers 34. Toe Petrus aan die woord gekom en gesê, waarlik, ek begryp nou eers, dat God nie onderskeid maak nie, maar in enige volk, die mense aanneem wat hom vereer, en doen wat reg is. Julle weet dat God aan Israel sy woord gestuur het, naamlik die evangelie van vrede wat Jesus Christus gebring het. Hierdie Jesus is Here van almal. Julle weet ook van die gebeurtenisse dwars deur die hele Joodse land
Dit het in Galilea begin na die doop van Johannes, na die doop wat Johannes verkondig het. En julle weet van Jesus van Nazareth, dat God hom met die Heilige Gees gesalf met kracht toegerus het. Hy het rondgegaan, ooral goeie werke gedoen en allemaal gezond gemaakt, wat in die macht van die duivel was, want God was bij hom. Net tot zover. Lees ons saam. Gelukkig is elkeen wat die woord van die Here hoor, maar ook daar volgens leven. Nou die afgelopen week het ek ook so met so een oog, een oor gevolg wat by supersport aan die gang is. Ek moet erken, ek het nie toevallig daai wedstrijd gekyk nie, maar ek het, ek is seker julle allemaal is bewus van die julle debakel rondom Naas en Nick en Ashwin. Nee, moet ek enig iemand wat nie bewus is hiervan nie, dan sal ek jou gauw die achtergrond gee. Maar ek het net weer besef, hier is ons in een wereld van ons en hulle. Ons leef in een wereld van onze en hulles. Wat ek daarmee probeer is, dis vir ons so makkelijk om ons, daar gebruik ek ook die woord, om onszelf af te perk, te sê, hierdie is hoe ons die dinge doen, hierdie is hoe ons gemakkelijk is, en hulle, daaroor kan die pad, doen dinge anders. En ek praat nie hier so net van die politieke systeem op die oomblik nie, ek besef nou, ek hoef nie meer te praat nie. Vir die oomblik. Skies. ek praat nou oor die algemeen. Ons sal baie makkelijk sê, maar weet jy, daai mense daaroor kan die pad, hulle is maar vreemd. Daai mense by daai kerk, hulle praat baie anders as ons praat. Daai ou by die werk, jy moet sien hoe trek hy aan. Daai persoon, wat ek so gereeld hier so op die buurtwag sien, hulle is daarom baie anders as ons. En in hierdie wereld van ons en hulles, het ons al hierdie reels gemaakt wat maak dat ons baie gemakkelijk is in ons plekkie, en jylle moet baie gemakkelijk wees in jylle plekkie, en as hierdie twee wereld by mekaar kom, het ons konflik. En ons dink dis een nieuwe idee. Dit is vir my die snaakste. Ons dink dis een nieuwe probleem, wat maar net die afgelope paar dekades, die afgelope 100 jaar of 2, op die tafel was. Maar as jy die story en die verhaal van die geskiedenis van die wereld ken, en spesifiek ook nou wat ons nou saam gelees het, dan sê jy agterkom, hierdie ons en hulle systeem bestaan al vir solank as wat tyd bestaan. Want in die godsdienstige tyd waarin Jesus geleef het, was daar 'n klomp verskillende godsdienste, en daar was 'n klomp verskillende volke wat by mekaar was, en daai stadium was die Romeinse mag die mense gewees wat eintlik aan beheer was, van die reëls gemaak het, en Jode, wat baie deeglik bewus was van hulle identiteit, het hulle self baie deeglik afgekamp van hulle. En hulle was enig iemand wat nie besny is nie. Enige iemand wat nie die regte kos geëet het nie. So as ons hierdie gedeelte in Handelinge 10 raak lees, is dit nie sommer net nog 'n story van iemand wat tot bekering gekom het nie, namelijk Cornelius nie. Nee, dit vertel eintlik 'n verhaal van 'n systeem wat jare lank voor op die voorgrond was. Namelijk ons teen hulle. En die gedeelte staan daar, Cornelius was 'n godsvreesende man gewees. Dis nie, dit sê niks van sy persoonlikheid nie. Dit is, sê iets van sy godsdienst, die godsdienst wat hy aangeneem het. Om 'n godsvreesende man te wees, beteken, jy was iemand wat nie 'n Jood gebore is nie, nie besnye is nie, maar jy het die gebruike van die Jode tot 'n mate aangeneem. En mense het baie keer in daai tyd, veral met hierdie veelgodery, hierdie gedagte gehad van mense het, omdat hulle net seker wil maak, hulle cover al hulle bases, was hulle godsvreesend gewees vir allemaal en alles wat daar rondom was.
So hulle het al die gode probeer aanbid. Nou ons lei af uit Cornelius se storie dat hy net die Joodse godsdienst aangeneem het, maar dit was nog steeds hierdie ding van, hy het God probeer ontmoet, probeer ken, maar nooit, ten spyte van wat hy gedoen het, was hy aanvaar deur Jode nie. Want hy is nie besny nie, en hy het nie geëet wat hulle moes eet nie. En met hierdie gedagte, kry ons die gedeelte, waar Petrus dan nou met hierdie man, wat deel is van hulle, moet gesels. Dis een ding, om met 'n klomp Jode te gesels, wat 'n Messias verwag, wat eintlik reeds hulle self verstaan as deel van die volk van God, en dis 'n heeltemal ander ding, om nou met iemand wat 'n Romein is, te gaan gesels. Dis heeltemal anders. En jy moet ook weet, die Jode van daai tyd, het dit as totaal al onaanvaarbaar gesien. Die Jode van daai tyd het eenvoudig gesê, as jy, dit is wonderlik, ons aanvaar Jesus, hy is ons verlosser, hy is die Messias wat gekom het, hy het gekom om ons sondes te vergewe, dit is wonderlik, maar net ons. Maar net ons. En as jy dan gehoor het, hoe daar mense van ander kulture en ander oortuigings tot geloof gekom het, was dit vir 'n godsdienstige, bekeerde Jood, baie moeilik gewees om aan te gaan. En dan kry ons hierdie gesig. En dit is die hemel wat oopgaan. En diere van alle soorte wat afkom. En God wat sê, dit wat ek rein verklaar het, mag jy nie onrein ag nie. Dit wat ek rein verklaar het, mag jy nie onrein ag nie. Wat my getref het van daai gedagte is, in die kerk, nie net in die kerk nie, in die wêreld, werk ons met sisteme, ons werk met beginsels, ons werk met reëls wat opgestel is, en dit word afgedwing en dit word toegepas op allerhande verskillende maniere, en baie keer is ons dan vir mekaar gaan verskil oor hierdie beginsel of hierdie beleid, dan raak ons vir mekaar baie kwaad. En dis precies wat die Jode gehad het op daai storm, hulle beginsel, hulle beleid was om te sê, ouens, daar is net sekere kos wat ons eet, daar is net sekere ouens wat deel kan wees van ons. Dis die beleid, hierdie ou kan so nice as hy wil, hy kan doen, hy kan vir die armes kos gee, soveel as wat hy wil, maak die saak nie, hierdie is hoe die beleid werk. En dan gaan die hemel oop en die Here sê, ek gee nie om oor 'n beleid nie, ek gee om oor mense. Dis wat my nogal getref het. In hierdie gedeelte, dis nie 'n teologiese argument nie. Dis nie 'n ou wat nou kom debatteer om te sê, okay, hierdie is al die voordele daarvan om soos hierdie uitkyk op die lewe te hê en hierdie is die ander en hierdie is hoe ons die mekaar debat voer en mekaar oortuig nie. Nee. Onmiddellik kom met 'n storie van 'n mens in 'n regte plek, in 'n regte tyd, regte omstandighede. En die mens is vir God belangrik. En wat hierdie gedeelte eintlik sê, is dit sê, God wil mense by mekaar kry. God wil mense op dieselfde plek, met dieselfde hart, by mekaar kry. En dit is wat die opdrag is vir die kerk. Wat, daar is nou een versie in Petrus' toespraak, waar ek baie kan praat, want die vraag wat ons moet vra is nou, okay, hoe en hoekom? Hoe kry ons nou verskillende mense by mekaar, met verskillende standpunte en sienswyses? En Petrus gee dan nou die hele speech aan die einde, waar hy nou probeer verduidelik, wat die hele punt is, hoekom hy nou tot 'n nuwe insig gekom het. En wanneer Petrus daai speech gee, dan kom hy op 'n punt, dan sê hy, ons kom hier by mekaar, want julle almal weet wat Jesus gedoen het. Die evangelie van Jesus Christus se vrede het by julle almal uitgekom. God
het ons allemaal bij elkaar gebring. Nou die sinnetjie, die gedachte van die evangelie van vrede van Jesus Christus, kan ek baie oor praat, en daar is nou baie woorde wat vir ons interessant is, kies my iPad wil nie werk nie. Henry, kan jy gou net vers 36 weer opsit op die bord? En die versie weer. Julle weet dat God aan Israël sy woord gestuur het, namelijk die evangelie van vrede wat Jesus Christus gebring het. Daai sinnetjie. So hoe moet ons by mekaar kom? Want julle weet dat God aan Israël sy woord gestuur het, namelijk die evangelie van vrede wat Jesus Christus gebring het. Nou hierdie sinnetjie is 'n sinnetjie wat ek verby gelees het. Tot ek die Romeinse context beginne leer ken het. Cornelius was die verteenwoordiger van hulle. En wie was hulle? Hulle was die Romeinse mag, wat die wereldmag in die tyd was, en wat verkondig het waar hulle gegaan het, ons bring vrede. En hierdie vrede het bekend gestaan as die Pax Romana. Wie het al daarvan gehoor? Pax Romana, het julle al daarvan gehoor? En dit is eintlik ongelooflik, keizer Augustus, wat keizer was precies in die tyd toe Jesus gebore is, die grootste keizer in die Romeinse Rijk wat 1000 jaar lank geduur het, sy naam was keizer Augustus, en ons lees nie redig van hom in die Bybel nie, wat my snaaks is, wat dit vir jou sê, en hierdie ou keizer Augustus het die Rijk by mekaar gekry, het die grootste weermag gehad, en hy het dan hierdie weermag gevat en deur die hele wereld lang gestuur en gesê, ons bring vrede of anders. So, hoe hulle vrede gekry het, is deur eenvoudig, allemaal wat nie wil vrede maak, nie dood te maak. Baie effectief. Nee. So, ja, ek is bly die dogtertjies lag. Nee. So, wees met my maaikies of anders. En dit was die Pax Romana, en dan was dit verkondig, kyk, die Roomse Rijk, Roomse Koninkryk, ons bring vrede, vrede, en weet julle, wat het hulle hierdie vrede genoem? Evangelion, weet julle wat is Evangelion? Evangelie. So die hele pad, en jy kan het nou nog op archeologie gaan sien, as jy by enige stad of 'n dorp ingaan waar die Romeinse Rijk nou aan bewind was, dan was daar nou in klip gegraveer, ons, die keizer Augustus, bring vrede, deur die evangelies van die oorwinning vir julle te bring. So die woord evangelie is gebruik, elke keer is daar 'n oorlog gewen is. Sê ons kyk, ons het gewen. Dis hoe ons vrede bring. En nou lees ons hierdie selfde woorde in die Bybel. Precies die selfde woorde, net keizer Augustus bring nie vrede nie. Jesus bring vrede. Keizer Augustus bring nie evangelies nie, hy het ook evangelies meervoud altyd gebruik, want hy het baie oorwinnings gehad. Jesus Christus bring evangelie. So hoe is dit, dis die hele vraag, hoe is dit dat God ons by mekaar kry, by mekaar bring? Deur 'n ander vrede te gee, as wat ons gewoond is. Deur 'n ander vrede te gee as luister vir my of anders. Deur 'n ander vrede te gee as hierdie is die beginsel besluit, bly by dit of anders. Jesus kom en hy bring vrede hoe? Deur armes en rykes bymekaar te bring en te sê, weet julle wat, julle is allemaal saam God se kinders. Deur Jode en Romeine by mekaar te kom en te sê, ons het verskillende beleide, maar ons is God se kinders. En in hierdie gedeelte, wanneer Petrus dan nou hierdie preek gee, dan sê hy eintlik daarmee, hierdie hulle is nie hulle nie. Hierdie beginsels wat ons het van, hierdie is hoe die lewe werk, hierdie is hoe ons funksioneer, dit moet van die hand gewys word. Want ons is Godse kinders. As ons dit nou prakties maak, hoeveel dinge is daar, beginsels is daar,
wat maakt dat ons eerder van mensen gescheiden wordt. Waar iets van boven af op ons afgedwongen wordt. Een beleid. Sê nou maar een taalbeleid. Ons moet allemaal Engels praten. Sê nou maar. Of ons moet hier die hoeveelheid mensen in een sokkerspan hê, of in jou werkspan hê. Of in die kerk het ons net mensen wat heteroseksueel is. Of in die kerk het ons net mensen wat kan bijdragen. Of bij die werk zit ons net met mensen wat een zekere prestatievlak bereik. Wat doen ons daardoor? Ons is bezig om groepen te maken. Ons is bezig om beginsels wat op ons neergedrukt wordt, toe te passen. En ons mis mensen. Ons mis mensen. Ik praat hierdie week met een ongelooflijke man en ons het daar met mekaar gesels. Ons is hier. Ons allemaal. En die Heere verwacht van ons om diezelfde vrede wat Jezus op aarde gebring het, die wereld in te vat. Nie die vrede wat afdoeng en afpers en domineer nie, maar een vrede wat omgee oor mense. Een vrede wat omgee oor hulle wat dalk uitvoel. En ek hoop dis wat ons as kerk kan regkry. Ek hoop regtig dis wat ons as kerk kan regkry. Dat ons hier, hierdie vrede, die wereld kan invat. Dat ons besef, maar God maak plek vir allemaal. En dat ons beginsels tweede prijs kry teen Godse mense. Amen. Kom ons bid saam. Here, dankie dat ons ook aangenome kinders is. Dankie dat ons ook eintlik mense is wat uitgesluit behoort te wees. Ons behoort uitgesluit te wees, want ons nie Jode gebore nie. Ons behoort uitgesluit te wees, Heer, want ons leef nie altyd soos wat U wil hê nie. En tog sluit U ons in. En maak U vir ons plek. So vra Here dat U dit regtig op ons harte sal lê, om in een wereld waar daar soveel ons en hulle is, dat mense sal kyk as mense wat U gemaak het, wat U rein verklaar het. Heer, ons bid vir elkeen vandag, hierso wat al aan die verkeerde kant was van een beginsel of een beleid. Mense wat oorgesien is vir werk, omdat hulle nie aan al die vereistes voldoen nie. Ons wil bid vir hulle, Heere, wat aan die verkeerde kant was van een diagnose, of van die verkeerde kant was van een vriendskap wat verbrokkel het. En dat hulle vandag sal hoor, ons is saam in die ding. Ons is saam die kinders. Ons bid vir Tygerpoort, Heere, ons bid dat ons nie terwille van onsself hieso sal wees nie, dat die ons by Tygerpoort altyd sal oorgaan na hulle. Ons bid dit in die naam alleen. Amen. Kom ons staan en ons sing nou as 'n slotsang hierdie lied, Goddelike Liefdesbande, wat Rihanna so mooi vir my uitgewys het, so perfect by die preektema pas, Goddelike Liefdesbande 5, 2, 3. Dit gaan daaroor dat God ons in liefde saambind.